Nêrens in die Bybel sê God vir ons dat het maklik sal gaan nie. Kyk wat het met Jesus gebeur. Hy is ons rolmodel. Hy is gekruisig. Kyk wat het met Judas Iskariot gebeur. Hy is deur Satan mislei, misbruik en met gierigheid beïnvloed en tot de val gebring. Kyk wat het met Simon Petrus gebeur. Hy is deur vrees gedwing om 3 maal vir Jesus Christus te verloon. Kyk wat het met Stefanus gebeur. Hy is gestenig. Kyk wat het met Jakobus gebeur. Hy is met die swaard doodgemaak. Kyk wat het met Paulus gebeur. Hy is geslaan, gehaat, vervloek, met klippe gegooi en in die tronk gegooi en tot die dood toe vervolg vir sy geloof in Jesus Christus. Paulus sê self vir ons die volgende in Godse woord. 2 Korintiërs 11 vers 23 tot 32. Ek lees het vir julle, luister mooi. Ek het harder gewerk, ek was meer in die tronk, ek is meer dikwels geslaan, ek was dikwels in doodsgevaar. 5 maal het ek van die Jode die gebruikelike straf van 39 houe gekry, 3 maal het ek lyfstraf gekry, en 1 maal is ek met klippe gegooi, 3 maal het ek skibreek gelei, en 1 maal het ek dag en nag in die oop see deurgebring. Ek was dikwels op reis en in gevaar. Daar was gevare van riviere, gevare van rowers, gevare van volksgenoot en gevare van heidene, gevare in die stad en gevare in die veld, gevare op see en gevare onder vals broers. Daar was vir my harde werk en swaar kry, dikwels nagte sonder slaap, dikwels honger en dors en dikwels was ek sonder kos, sonder skuiling of bedekking teen die koue. Behalwe dit alles was daar nog die daaglikse bekommernisse, die besorgdheid oor al die gemeentes. As iemand swak is, voel ek asof ek self ook swak is. As iemand in sonde val, voel ek asof ek ook deur die vuur gaan. As daar dan geroem moet word, sal ek roem, maar dan oor my swakhede. Die God en die Vader van die Here Jesus weet dat ek nie lieg nie. Aan hom kom die lof toe tot in ewigheid. My liewe broer en suster, kyk na hierdie man se lewe. Nêrens in die woord sal jy lees dat het met hom maklik of goed gegaan het nie. Hy is hel op aarde deur vir sy geloof. Hy het alles opgeoffer, sy hele lewe vir God. Daar's 'n prys om te betaal. As jou geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook niks nie. Dis absoluut die waarheid. Hier's weer eens 'n bevestiging van God aan my, dat ek 'n gesant in boeie vir hom is. Alles ter wille van Jesus Christus se evangelie. Hierdie skrif het ek gekry op die 21ste van die eerste maand 2022, Efesiërs 6:20. Ter wille van hierdie evangelie is ek, is Koert, 'n gesant in boeie. Bid dat ek dit met vrymoedigheid kan verkondig soos dit my opgelê is. Job 23:14, gee die Here vir my, wat hy oor my besluit het, sal hy doen. Wat sy planne met my ook al is. Hier is een ware opsomming van my lewe as bedienaar van Godse koninkryk. Dis hoe ek het opsom, die 8 jaar van bedieningswerk vir die Here, of sal ek sê die laaste 6 jaar van my lewe. 1 Korintiërs 4 vers 9 tot 13, dis absoluut die waarheid. Dit lyk vir my God het aan ons, die apostels, die laaste plek in die ry gegee, asof ons mense is wat tot die dood in die arena veroordeel is. Ons het die skouspel geword vir die wêreld, vir engele sowel as vir die mense. Ons is dwaas ter wille van Christus, julle is verstandig in Christus. Ons is swak, julle is sterk, julle geniet aansien, ons word verag. Tot op hierdie oomblik ly ons honger en dors. Ons is armoedig aangetrek en word mishandel. Ons swerf rond en werk hard met ons eie hande. Ons word uitgeskel en ons antwoord met seëninge. Ons word vervolg en ons verdra dit. Ons word beledig en ons bly vriendelik. Ons het die uitvaagsels van die wêreld, die skuim van die samelewing geword, en dit is nou nog so. Dis absoluut die waarheid. Net soos Jeremia sit ek my saak in die Here se hande, net soos hy, Jeremia. God ken my hart. Soms voel ek soos Jeremia. In hierdie week wat verby is, gee God vir my hierdie baie spesiale, maar ook baie belangrike uitklaring op Jeremia se skrif in my Bybelstudie. Jeremia skryf die volgende: ek gee my saak in u hande oor, soos ek ook my saak aan die Here se hand oorgee. Hoor hierdie woord. Jeremia 20 vers 7 tot 12. U het my mislei, Here, en ek het my laat mislei. U was te sterk vir my. U het gewen.
Ek word heel dag uitgelag, almal spot met my. Elke keer as ek my mond oopmaak, moet ek skree, moet ek roep, daar is geweld, daar is verdrukking. Om die woord van die Here te moet aankondig, beteken vir my net vernedering en bespotting heel dag deur. En wanneer ek dink, ek sal my aan hom nie steer nie en nie meer in sy naam praat nie, dan word dit in my soos 'n vuur wat brand en waarvan ek nie kan loskom nie. Ek is moeg van weerstand bied daarteen. Ek kan nie meer nie. Ek hoor almal fluister, angs van alle kante, sê dit. Kom ons sê vir die koning wat Jeremia sê, selfs my vriende wag dat ek tot 'n val kom. Hulle sê, miskien loop hy in die val en dan kan ons hom bykom en ons op hom wreek. Maar U is by my, Here, en U is magtig en sterk. Dit is die wat my vervolg, wat sal val. Hulle sal nie wen nie, hulle sal teleurgesteld staan, want hulle sal nie in hulle doel slaag nie. Die skande van hulle nederlaag sal nooit vergeet word nie. Here Almagtige, U oordeel is reg. U sien raak wat diep in die mens is. Laat my sien hoe U my vyande straf, want ek gee my saak in U hande oor. God se uitleg aan my oor hierdie skrif wat ek nou vir julle gelees het, was die volgende. Die Here verstaan hoe ek voel. Niemand wat vir hom gewerk het, het dit maklik gehad nie. Baie belangrik, ek wil dit weer sê, luister mooi. Die Here verstaan hoe ek voel. Niemand wat vir hom gewerk het, het dit maklik gehad nie. In hierdie week het ek met 'n familie saamgewerk wat deur 'n ongevraagde, onbeplande krisis geraak is. Weereens het die eie ek 'n ongelooflike groot rol gespeel vir soveel onenigheid, twis en verdeeldheid. Dis absoluut die waarheid. Elkeen het sy eie hardkoppige uitkyk en opinie oor die krisis wat hulle in die gesig staar. Die Satan hoef absoluut niks te doen nie. Dit was so lagwek en die Satan hoef absoluut niks te doen nie, want hulle doen alles aan hulle self. Hulle maak nie vir God deel van hulle besluite en keuses nie. En hierdie is mense wat almal Christen is. Verstaan my punt mooi. Hulle is almal Christen, maar hulle volg almal hulle eie kop. Hulle maak God nie deel van daai besluite nie. Almal maak net hulle eie afleidings en gevolgtrekkings van die saak. So word baie families, my liewe broer en suster, en gesinne en huwelike uitmekaar uit geruk en geskeur sonder dat Satan 'n vinger hoef te verroer. Is absoluut die waarheid. Al wat Satan soms doen, hy gooi net meer hout en petrol op die vuur. Hy geniet dit. Hy wys en 'n kalm antwoord het 'n baie beter uitwerking op 'n saak. Hoor julle wat ek sê? 'n Wys en 'n kalm antwoord het 'n baie beter uitwerking op die saak. Ons moet altyd met wysheid, met volwassenheid en met respek vir mekaar kan optree. Elkeen moet 'n geleentheid kry om hulle harte op die tafel te sit en van daar af moet die beste idee of opinie gevolg en aanvaar word. Alles met die hulp van die Heilige Gees natuurlik. Gebed is baie belangrik oor enige saak, gebed. Almal is Christene, almal gaan hemel toe, tot daar waar die plaas hulle begin warm word. Dan kom die ware klere uit, dan begin die kaf van die koning geskei word. Dis absoluut, absoluut die waarheid. In nog 'n geval het ek die voorreg gehad om met 'n man te werk wat al diep in sy geseënde jare is. Hy is oud en bly nog alleen, ongetroud, die eie ek in sy lewe is sy heel grootste vyand op die oomblik. Dis absoluut die waarheid. Hoe kan ek sê, sekere dinge wat hy doen, hy stamp byvoorbeeld sy kar, hy is al so oud, hy stamp sy kar, hy eet nie reg nie, hy eet nie gesond nie, hy misbruik medikasie en is verslaaf aan pille, geld raak uit sy rekening uit weg, of het nou diefstal is en of het pleinweg net achterloosig is, weet ek nie. Dit kan wees dat hy as hy onder verslaaf of wanneer hy onder bedwelm is, dat hy dubbele betalings doen, of dat iemand, omdat hy oud is, wat iemand daai swakheid in hom misbruik en nou geld, sy pinkodes en alles gevat het en nou geld op 'n weekliks of maandelikse basis uit sy rekening uitsteel. Hy val daagliks en maak homself seer. Hy lewe slordig, hy lewe soos 'n kluisenaar. Hy wil nie sy probleme onder mense se, weet, hy wil nie sy probleme ander mense se probleme maak nie. Dis die uitkyke wat hulle het en hy hou vas aan sy onafhanklikheid. Verstaan jy, dit is waaraan baie ou mense vashou, aan hulle onafhanklikheid. Hy lewe in ontkenning en besef nie die risiko van sy hardkoppige optredes nie. Sy gesondheid verswak en hy benadeel net homself.
Hy is op die einde van die dag vir sy eie val verantwoordelik, definitief. En nog een voorbeeld wat ek vir julle wil gee, almal, die meeste van julle het die vroukie wat sy getuienis na die 16 maande wat sy na bevryding is, die getuienis wat sy uitgestuur het en wat sy gedeel het, wat sy ervaar en beleef het, die getuienis het God vir my toestemming gee om uit te stuur en vir almal deur. Ek weet nie wie het almal dit geluister, maar as jy dit nog nie geluister het, is jy welkom. Dit is oral op Facebook en op my YouTube kanale, alles beskikbaar. Maar in die getuienis het die vrou haar hart gedeel met hoe sy dit ervaar het, die bevryding en toe sy tot volle inkeer kom het en sy te getuienis gaan lewer en alles stappie vir stappie aan die publiek verduidelik en ja, God het toestemming gee, sy het my ook toestemming gee om natuurlijk die testament, die leerstelling of die getuienis uit te kan stuur hier buiten, maar die meisiekind op die oomblik, haar jou grootste fout of probleem of aanslag is die eie ek op die oomblik, sy het een verwoede aanval, wat sy in striweling is, dat sy in een geveg is met haar eie ek, want die eie ek sê jy moet noord gaan, en God sê jy moet oos gaan, en partij keer kom jy in opstand, die eie ek teenoor wie jy is, wat jou toestand is, wat jou uitkyk op die lewe, maak jy mee saak, jy alles gaan oor God, en om die vrede te vind, dit is waar sy heidiglik, dis haar oorlog wat sy tans deel is, en ek bid baie vir, en ek bid vir jy, en ek vertrou die Heer, dat die Heer haar die nodige wysheid in sy kennis en kracht sal gee om dit te oorkom, en dat die Heer sal genees, verandering bring en gezond maak, haar hart sal verander en haar die nodige kennis en wysheid te gee, sodat sy minder sal word en God meer, soos Johannes die Doper ook gesê het. Nou, God se openbaring aan haar, oor hoogmoed, toe ons daar oor gepraat en gesels het, sy die Heer het vir haar iets geopenbaar wat vir my eindelijk fantasties is, en ons het gestop by Jona aan die walvis, ons allemaal weet dat Jona sy eie kop gevolg het, hy wil nie God sy opdracht uitgevoer het nie, en op die einde van die dag is hy oor die boot gegooi, en hy is dier die walvis ingeslik, hy was 3 dae binnen die walvis, en op die einde van die dag het hy sy opdracht gaan uitvoer, wat God vir hom gesê het om te gaan uitvoer, en ons lees ook in Jona 4 vers 4, dat op een stadium was hy kwaad geweest, wat die Heere vir hom sê, jy rede om kwaad te wees, vertel hy, wat die Heere vir hom, omdat hy sy eie kop volg, sy eie hardkoppigheid, het hom gebring tot waar hy is, maar op die einde van die dag, het hierdie einste vrou vir die Heere vra, nou wat gebeur, in een geval wat Jona, nou weer dit gedoen, kom ons hy 2 keer, 3 keer, 4 keer, 5 keer, wat hy hardkoppig is, wat hy rebelleer teen God, hy wil nie God sy opdragte uitvoer nie, en hy draai sy rug op God, wat sal automatisch met Jona gebeur het? En die Heer het vir haar geopenbaar, in baie gevalle sal die Heer dan op die einde van die dag, in plaas van om 'n walvis te stuur om vir Jona te kom inslik, sou die Heer jou moontlik 'n haai gestuur het om hom op te vreet, en op die dag van oordeel sal hy voor God rekenskap moet gee, dit kan natuurlijk ook sy ewige saligheid saam met God, die prys wat hy sou betaal het, hy sou dit verloor het, verstaan jy, dit wat automatisch sou gebeur het, omdat hy hardkoppig is, en ons weet, hoogmoed, eie ek of trots, dit is die hoofrede, hoekom Satan en die derde van die engele in elk geval uit die hemel uitgewerp is, so daar is die plek vir eie ek en trots en hoogmoed in Godse koninkryk, en dit is eigenlijk vir my wonderlike openbaring, wat die Here ook aan ons geopenbare deur, en ek is die Here ewig dankbaar vir hy woord en hy wysheid wat sy met my gedeel het.